Goeiedag, ek is Niels de Villiers van Senekal. Ek nooi u hartlik uit na ons totale uitverkoping veiling die 26ste Julie om 11:00 hier te Highfield tussen Senekal en Ventersberg. Ons het besluit om die skape totaal uit te verkoop omdat ons meer gaan fokus op ons beeste. Ons beplan ook om kommersiële koeie en kalvers en koeie in te koop en dan nou ook meer plek te hê vir die beeste. Wat die kwaliteit van die skape aanbetref, ons gemiddelde mikronskeersel is ongeveer 20 mikron en dan die ramme wat ons gebruik is van welbekende teelers, die van Pleasance en dan nou ook van die Jordaans van Craddock. So dit is baie goeie genetika. Die skape gaan ook 6 maande wol op hê tydens die veiling. Op aanbod is daar 20 ramme, 8 koggerramme, ongeveer 800 dragtige ooe wat geskandeer sal wees en dan ook lammers, ongeveer 400, dan natuurlik ook toerusting, kruipvoerhekke, gewone skaaphekke en dan ook voerbakke. Dis 'n algehele uitverkoping van ons skaapboerdery. Die datum is die 26ste Julie, 11:00 hier op Highfield tussen Ventersberg en Senekal. Ons nooi u hartlik uit.